Here, hoe wonderlik is het om te kan sê, maar ons skietings is weg. Ons kan bely, Jesus het opgestaan, en dis wat gelovig is, vandag wereldwijd bely. Jesus het opgestaan, hy het waarlik opgestaan. En Here, dit is my gebed, dat vir elkeen van die kinders dit een realiteit in hulle leven sal wees. Want dis waar ons thema ook vanoggend gaan. Maak hierdie naweek, kruisiging en die opstanding, nog enigszins een impak in ons leven. Heilige Geest, kom ontmoet ons, kom praat met ons, kom moedig ons aan. Wanneer ons het vra in die naam van Jesus, die opgestane Here. Amen. As hy en julle kleintjies was wonderlik gewees, julle het lekker deel geneem, daar wil julle lekker weer gaan sit. Wil ek vir, wie van julle kan the A-team onthou? Nou gee ek, ja, wie van die jong kinders kan the A-team onthou? Nou, as ek nou vir julle sê, wat was die bekendste gesegde van the A-team? I love it when a plan comes together. Nou julle, ek wil dit vandag vir julle sê, ons gaan vandag kyk na Paulus op sy beste uit 1 Korintiërs 15, en ek gaan nou vir julle sê, hoekom ek so sê, want as ek na Paulus kyk, daar is soveel mense wat sê, ja, maar as jy moderne mens is, as jy intellectueel is, as jy akademikus is, dan is die evangelie sommer nonsens. Ek wil vir julle sê, daar is min mense, as min akademici wat by Paulus kan vasthou, en gelukkig ken ek ook een klomp akademici wat onbeskaamd sê, Jesus is Here van my leven. So as die slim mense dit sê, wie is ek om hulle te betwyfel? Maar julle gaan sien hoe oulik Paulus is, want Korintiërs is een Griekse gemeenskap, en julle weet dat die Grieke was bekend vir hulle filosofie. So 350 voor Christus was Aristoteles daar, en Aristoteles was bekend vir een paar goeders, maar die een ding wat hy oor bekend was, is hy die theorie van logika ontwerp. So, as jy vir Aristoteles lees, kan jy weet wat is logika, en ons gaan een bykie daar, so dis waarmee die Grieke gewerk het, so die Grieke was soort van die elites, slim mense in die wereld gewees, en die Romeine was so, ek wil amper sê, obsessief oor het Grieks, goed, dat selfs die Nieuwe Testament is nie in Italiaans geskrywe, of goed nie, maar is in Grieks geskrywe, want as jy Grieks kon skrywe en verstaan, dan het jy getel, en daarom was alhoewel die Romeinse Rijk, die in Jesus' tyd die oorheersende Rijk was, was die Griekse taal en die Griekse filosofie en kultuur, die kultuur gewees. As jy dit verstaan het en dit gedoen het, dan was jy rarig waarin tel. Ek wil vir julle eerst gou die gedeeltetje lees, en dan wil ek vir julle so 2-3 fotootjies wys van waar oor vandag gaan. So ons lees uit 1 Korintiërs 15, daar vanaf vers 12. As ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan partij van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Verder sou dit beteken dat ons valse getuienis oor God afgelê het, omdat ons teen God ingetuig het dat hy Christus opgewek is. As dit dan waar is dat die dooies nie opgewek word nie, het hy Christus ook nie opgewek nie. As die dooies nie opgewek word nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog gevang in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus gesterf het verlore. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dood as eersteling uit die wat gesterf het. Nou julle, dit klink na so 'n klomp interessante goed wat hy sê, maar ek wil vir julle sê, ek gaan nou vir julle wys hoe Petrus se slimmigheid uit hierdie paar stellings kom. Die eerste foto wat ek vir julle wys is 'n foto van Golgotha. En die rede waarom hulle vandag sê, hulle vermoed dat dit is een van die waarskynlike plekke waar mense gekruisig is
op die heuweltjie. Want Golgotha beteken ons plek van die skerel. Nou, die foto wat jullie daar zien, is een foto eindelijk vroeg uit die 19e eeuw. En jullie kan amper die kopbeen zien. Hy het so'n bietjie verander, was een bietjie van een aardbeving, en dis die volgende foto. So as jy vandag Israël gaan besoek en jy kom by die tuingraf, dan is dit wat jy sien. So die kopbeen is, dat ek ook kyk, het ek vir julle reg verduidelik, is hierdie gedeelte, daai gat is net die is een hoek waaruit hierdie foto nou geneem is. As die foto uit hierdie hoek geneem word, sien jy die kopbeen, maar julle kan sien dat die neus het al weggeskuif. En bo op hierdie plek sele is dit, dit is ook op die pad na Damascus toe, waar mense ook baie keer gekruisig is. So hulle vermoed dat dit mag wees, en dit is langs die plek van een graf in een tuin, wat een werkende tuin was, wat een drywerpas en alles gehad het, en wat hulle vermoed dat die tuingraf van Josef van Arimathea was, waar Jesus gekruisig is. Nou die volgende foto is die foto van die tuingraf, en julle sal sien hulle tralies daar gesit. So jy kan ingaan, en ek sal nou vir julle die foto van buitenkant te wys, en maar hulle tralies gesit, want die mense, ek wil amper sê die geestelike pelgrims, het daai ding gesoen, en want hulle glo dat dit is moontlik die plek waar Jesus geleë het. Julle sal sien daar agter is so 'n rooi tekentjie. Nou, van die vroegste gelowiges het heilige plekke so gemerk, so dit is een van die redes waarom hulle dink, want hoe vroeger jou getuienis is, hoe meer waarschijnlijker is dit, dat dit waar is. En buitenkant is daar in die klip ook gegrafeerd, dat hier een baie speciale heilige plek is. So, jy kan, as jy vandag Israël besoek, en jy besoek die tuingraf, kan dit is hoe nabij jy kan kom, die volgende fotootjie wys vir julle dan, hoe dit van buitenkant af lyk. En julle sal sien daar so waar die lig uitskyn is so 'n vensterkie. En die rede van daai venster is miskien 'n bietjie grous. Die feit is dat 'n graf is net so 'n graf is net gebruik vir 'n tyd. Die lyk het ontbind en hulle het gesorg dat dit gebeur deur sorg dat daar baie vars lig kom. En dan wanneer die bene oorgebly het, het hulle die bene gevat en op 'n ander spesiale plek gaan. So dit was die, kom ons sê, begrafnisrituele in die Bybelse tyd. En so dit is wat julle, dis hoekom daar 'n vensterkie is en die graf nie net heeltemal toe is nie. Hulle het geen klip gevind by daar die spesifieke terrein nie, maar die sloot waarin 'n groot plat rots geloop het, was daar gewees. So dit is waaroor dit gaan. En nou is die vraag, het is wonderlik om my plekke te kan besoek, maar die plekke kan niks aan jou lewe verander nie. En daarom is die vraag, wat is die impak van Paasnaweek op jou, as jy bely dat jy al 'n gelowige is, se lewe? En dit is 'n belangrike vraag. Impak het mos twee betekenisse. Jy kry impak soos 'n ongeluk, die impak slaan vir jou wanneer twee voorwerpe mekaar tref. Maar die impak waaroor ons vanoggend gaan praat, is wanneer daar op 'n situasie of op 'n proses of op 'n persoon 'n invloed uitgeoefen word. En daarom is my vraag op die ou einde vandag, as jy nou eerlik met jouself is, wat is die invloed wat die kruisiging en opstanding van Jesus Christus in jou lewe het? Of leef jy maar eintlik net soos die wêreld daar buite en daar is geen radikale verskil nie? Weet julle, ons is bevoorreg om 'n paar jong manne ook in die naweek by ons huis te hê wat uitverkoop is aan die Here Jesus. Ek kan in hulle lewens raak sien in die vrug van hoe hulle leef dat hulle behoort aan Jesus. So ek kan die impak van die evangelie in hulle lewe raak sien. En die rede dat ons oor die impak gesels is, is die rede waarom Paulus met hierdie gemeente in Korinthe moes praat. Nou kom ons by die fancy gedeelte van Paulus wat baie slim is. Wie van julle het al van die woord modus tollens gehoor? Jy kan dit selfs wiskundig noteer, wat ek nie gedoen het nie, want ek sou dit glad nie verstaan het nie. Maar modus tollens is die teorie, is 'n logika teorie wat hulle noem, dit is die modus of die argument wat die konsekwensie van 'n stelling ontken.
En dit klink moeilik, maar ek gaan dit vir julle nou makkelijk verduidelik. Want ek moes eers ook die voorbeeld op, ek moes eers die voorbeeld self lees, anders dat ek ook nie dit verstaan nie. Want, en die rede hoekom dit so belangrijk is, dis wat Paulus gebruik in hierdie paar verse. Ons, dit klink vir ons asof hy klomp dinge net negatief sê. As Jesus nie opgestaan het, of as hy nie opgewek is in die dood nie, dan is ons geloof waardeloos, ons geloof is sonder inhoud, ons prediking was vals, ons het in Jesus getuig, dis alles een klomp negatieve stellings wat hy maak. Maar Paulus is bezig om met Grieke te praat, en hy gebruik hierdie theorie wat hulle baie goed verstaan, en wat hulle uitgebouwd het, want hulle kon niks daarop antwoord nie. Dit is eigenlijk een baie slim, een van die theorieën in termen van logische beredenering of debattering te doen. So julle kan daaroor gaan lees. As jy Modus Tollens Google, sal jy dit sien. Maar kom ons, kyk, ek weet nie of julle dit kan lees so ver nie, maar die stelling werk so, een voorbeeld. As die waghond een inbreker sien, dan sal die waghond blaf. Dit is die stelling. Die waghond het nie geblaf nie, met ander woorde is die negatief, met ander woorde is die ontkenning van die argument of die stelling wat gemaakt word. Die waghond het nie geblaf nie. Wat is die gevolgtrekking wat jy kan maak? Die waghond het nie een inbreker gesien nie. So, dis die beredenering wat Paulus hier gebruik. Nog een ander voorbeeld, om vir julle die argument te sê. As Rex een hoender is, dan is Rex een voel. Die waarheid is echter, Rex is nie een voel nie. Dus wat is die gevolg? Rex is dus nie een hoenerie. Dit is hoe die argument werk. En dit is precies hierdie stelling wat hy teen die Grieke gebruik. Want wat hierdie Grieke gedoen het, hulle het geglo in die opstanding van Jesus, maar hulle het nie geglo in die opstanding van die dooies nie. So hulle het geglo dat Jesus het opgestaan, en as ons dit verstaan, is daar een paar stellings wat ons baie beter kan verstaan, oor wat hulle sê, oor dat Paulus sê, die impak wat julle dink, Jesus op julle lewe het, julle mis dit eintlik heeltemal, en dit is waaroor het gaan. Nou die ou wat hierdie teorie gemaakt het, is Theophrastus. Hy was Aristoteles' opvolger, en hy het hierdie teorie van ontkenning van die gevolg gemaak, en vandag is dit nog steeds, soos ek sê, dit word wiskundig genoteer, julle kan het Google of Wikipedia, vir die van julle wat die wiskunde daarvan sal verstaan. Henry Morris het die volgende woorde gesê, hy het gesê, the bodily resurrection of Jesus Christ from the dead is the crowning proof of Christianity. If the resurrection did not take place, then Christianity is false, is a false religion. If it did take place, then Christ is God, and the Christian faith is absolute truth. Wat een amazing stelling. En dit is wat Paulus aan hierdie Grieke kom bewys, deur hulle eie, kom ons sê, argumente, logika argumente te gebruik, om te sê, maar ek kan aan julle bewys, dat daar wel opstanding uit die dood moet wees. En Paulus, die rede dat die Grieke geglo het, dat die opstanding van Jesus wel plaasgevind het, ons lees dit in die paar verse voor die tyd. Ek denk hier so in vers 6 rond, 1 Korintiërs 15 vers 6, lees ons dat Paulus vertel, van daar was oor die 500 getuies gewees, en partij van hulle lewe nog, met ander woorde, hierdie Grieke het geweet dat daar lewende getuies wees oor dit wat gebeur het, so die opstanding van Jesus trek hulle nie in twyfel nie. Maar in hulle kultuur het geglo, die lewe moet net geniet word in alle, en jy kan maar alles doen hier op aarde, want Jesus het vir jou sondes gesterwe, so maak nou nie saak hoe jy lewe nie, jy is uitgesorteer, en dis nie hoe dit werk nie. En dan kom Paulus met sy argumente, en dan sê hy daar maar, as daar nie een opstanding van die dooies is nie, dan kon Christus nie opgewek wees. Hy gebruik nou hierdie theorie van Modus Tollens teen hulle. En hy sê dat as die een daar is, moet die ander een daar kan wees. Julle kan nie die vals nie, so wie van ons weet wat is fake news? Wat is vals nie? Ons sien dit, die is daar oorals op die internet.
Vals nieuws is niet een nieuwe ding van die internet nie. Vals nieuws was al hier so in die Bijbelse tijd geweest. Want daar was allerhande theorie soos die disciples het Jesus een lijk om steel, so dat lijk of hy opgewek is. Die soldaat het sy lijk weggesteek, want hulle was bang geweest. Klom sulke theorie het rondgegaan. En Paulus moest hierdie vals nieuws mooi uitsorteer. En vir hulle sê, maar as daar nie opstanding van die dooies is nie, dan kon Christus nie opgewek is nie. Julle kan nie die een ding glo en nie die ander gevolg glo nie. Die een kan nie sonder die ander nie. Dit is sy hele argument. Want hy sê, as dit wat julle glo waar is, dat Christus wel opgewek is, maar dat dooies nie opgewek word nie, dan is ons prediking sonder inhoud en is ons prediking vals. Dan het ons prediking zero impact op mensense leven. Want wat is daar wat ons kan verkondig? Verder het beteken het, ons het vals getuienis teen God self afgelê. Want ons het gesê, God het Jesus levende gemaakt. Dan sê, julle geloof sal geen inhoud gehad het nie. En julle sal nog steeds geen vryspraak van julle sondes gehad het. Dit is wat vers 17 kom sê. Paulus kom sê, jy kan nie die kruisiging en die opstanding skei nie. Nie vir Jesus nie en ook nie vir die mense nie. Jesus het die dood oorwin en die lewe verkry en dis hoe ons deelagtig aan die lewe raak. En dan wil ek sê, en as dit waar is dat Christus nie die dood uit regtig opgewek is nie, dan beteken dit maar alle gelowiges wat al gesterf het en hulle bely dat Jesus hulle verlosser en saligmaker is, is nog steeds verlore. Dan het versoening nie regtig waar plaasgevind nie, en dan het die lewe wat Christus verkry het, ook nie gebeur nie. En dan sê hy, en nou kan ons, en as ons die Griekse kultuur verstaan, dan verstaan ons die stelling in vers 19, waar hy sê, as ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Want dis wat die Grieke gedoen het. Hulle het die hoop van Christus, hulle het gedink hulle sonde vergifnis gaan net oor hierdie lewe. Want daar is nie opstanding van die dooies nie. En dan sê man, dan is julle die bejammeringswaardigste van alle mense. Hoe sê mens bejammeringswaardigste van alle mense in lekker Afrikaans? Dis daai ding van, ach, shame, die arme mense, hulle verstaan nie lekker waar het gaan nie. Dis daai jammer kry van, ach, my aarde, kan hulle nie begryp nie, is hulle nie skerp nie. Hulle mis dit heeltemal, en dit is die argument wat Paulus gebruik, en hy kom en hy gebruik een logika construct reg uit die Griekse kultuur uit, om hulle eie geloof dat Jesus opgestaan het, maar dat daar die opstanding van die dodes is nie, dat dit een totale teenstrijdigheid, met ander woorde, hy skiet hulle argument totaal en al uit die water uit. En wat kan hulle daarop neersê? Hulle kan niks daarteen sê nie. En dan sluit Paulus sy argument af met, want hy praat met Grieke wat glo, en sê hy, Christus het opgestaan. En om, so hy gebruik nou die ander kant van die argument, en omdat Christus opgestaan het, daarom moet alles waar wees, wat hy gesê het. Daar, dit beteken, as ons dan kyk na die omgekeerde van hierdie klomp verse, wat net een klomp negatieve stellings is, dit beteken, Paulus' prediking inhoud, ons geloof het inhoud, hy het nie valse getuienis afgelê teen God nie, die wat gesterf het as gelowig is, het die lewe gekry, en ons is nie die beklaanswaardigste van alle mense nie, om die waarheid te sê, inteendeel, ons is die geseënde mense van Jesus, wat Godse genade in ons leven beleef het en ervaar het. So wanneer Paulus eindelijk op een manier met hierdie argument, die impak wat die evangelie op jou leven moet hee, net weer na vore bring, is dit vandag die vraag vir ons, wat hier in die 21ste, 22ste eeu sit en sê, lewe ons nie partymal
soos die Grieke van in Korinthe nie. Lewe ons nie somtyds asof Christus nie impak in ons dagelikse lewe het nie. Lyk ons anderster as die wêreld wat Christus nie dien nie. Hoe lyk ons? Hoe lyk ons lewens? Wat is die vrug van ons lewens wat sigbaar is? Watter impak het die opstanding van Jesus Christus in jou lewe? Is dit net 'n teologiese of miskien 'n intellektuele konstruk wat jy glo Jesus het opgestaan uit die doodheid en hy het vir jou sondes gesterf? Maar dis nie intens persoonlik nie. Jy het nie daai realiteit van die verhouding met Here Jesus Christus nie. En ek wil vir julle sê, daai verhouding is ek nie bereid om te definieer nie, omdat ek weet elkeen van ons verskil radikaal. Ons persoonlikhede verskil, ons verhoudings met ander mense lyk nie dieselfde nie. So ek wil nie vir jou vandag sê so lyk 'n blauwdruk verhouding nie. Wat ek wel vir jou wil sê is, daai verhouding is moontlik. En dit moet meer wees as die Griekse kopkennis. Dit moet meer wees as iets wat jy weet. 'N verhouding veronderstel ten minste twee mense wat op 'n manier met mekaar kommunikeer en met mekaar gesels. Wat Paulus op die ouende ook hierso sê, is dat as Christus vir jou sondes gesterf het, en dis al wat het is, het dit nog nie die volle impak in jou lewe gehad nie. Want wanneer Christus vir jou sonde sterf, het hy jou sonde probleem uitgesorteer. Maar dit wat Christus aan die kruis gedoen het, die lewe wat hy verkry het, is baie meer as om net jou sonde probleem uit te sorteer. Die woord kom leer vir ons, hy het vir ons die lewe kom gee. En daai lewe begin nou al. En stop nie deur die proses van 'n graf nie. Jesus het die graf oorwin. Die ewige lewe breek nie eers eendag aan as jy sterf nie. Jy en ek wat Jesus Christus as verlosser en saligmaker bely, ons wat glo dat die Heilige Gees ons lewens transformeer, ons leef anderster. Want ons weet ons lewe het begin. En dit stop nie die dag as ons hoof neerlê nie. Jesus het nie vir jou, het nie net vir jou sondes, hy het nie net vir jou aan die kruis gesterf nie. Hy het as jouself, as jou, hy het namens jou aan die kruis gesterf. Hy het aan die kruis gesterf asof dit jy is wat daar hang. Hy het in jou plek gesterf. So wanneer Jesus Christus gesterf het, moet jy daaraan dink, dis jy wat daar hang. Dis wat Romeine 6 vir ons kom sê, ons is saam met hom begrawe, ons is saam met hom opgewek in die graf. Want hy het namens jou daar, so hy het nie net vir jou nie. En dit is waarom die paasnaweek in die skarnier tussen Goeie Vrydag en Opstanding Sondag, die ding is waaroor ons Christelike geloof gaan. As ons dit vir ons toeëien, en die Heilige Gees toelaat om in ons harte te werk, sal die impak van die kruis en van die opstanding van Jesus Christus 'n radikale vrug in jou lewe hê elke dag. Jy sal anders te leef as die wêreld. En dis wat Paulus by die daai klomp Grieke, hulle was 'n klomp hedoniste, met ander woorde, hulle het gelewe vir die lekker en die willegoeters in die lewe. Want hulle was alright. Hulle kon maar, ek wil amper sê, gehoer en geroemoer het, want hulle het Jesus as verlosser en saligmaker gehad. En Paulus kom sê vir hulle met hulle eie argumente. Is nie moontlik nie. Is nie moontlik nie. Die kruis en die leë graf het 'n impak in jou lewe, wat jou lewe anders te maak as die wêreld. Kom ons vertrou God, deur die werking van sy Gees, want hy wil dit doen, dat as ons lewe nie 'n impak van die evangelie beleef nie, dat ons dit sal begin beleef, dat ons onsself sal oopmaak vir God se Gees, sodat ons die ongelooflike
ek wil amper sê gebeurtenis, die liefde en die genade van God, wat aan die kruis en in die opstanding plaasgevind het, dat ons daardie realiteit elke dag deel van ons lewe sal hê. Watter impak het Paasnaweek op jou lewe? Amen. Kom ons bid saam. Here, die Grieke daar in Korinthe het daarom lekker gehad, want Jesus het mos hulle sondes vergewe, so hulle kon maar doen wat hulle wil, en daarom het hulle gelewe soos wat hulle wil. En Vader, dan kom een bitterslim man, want ek bereken Paulus as een bitterslim man. En met hulle eie argumente en met hulle eie theorie van logika, kom die Heilige Gees en kom werk deur Paulus om al hulle argumente uit die water te haal. En Here, as ons later kyk na die ander briewe in die Korintiërs, ons het maar twee van hulle wat ons in die woord het, maar as weet daar was seker 4 of 5, dan sien ons dat Paulus se woorde het op die ou einde impak in hulle lewe gehad. Hulle lewe verander, omdat hulle toegelaat het dat u Gees deur die instrument Paulus hulle oortuig. Here, vir oggend wil ons hier so met opstanding Sondag kom. En miskien in die eerste plek bely, vergewe ons waar dit lyk asof ons impakloos of die evangelie impakloos op ons lewe is. Of ons lewe maar presies dieselfde is voordat ons u regtig waar begin dien het. Maar Here, vir oggend wil ons kom en ons wil ons opnuut weer aan u kom toewy en ons wil kom sê, Here, mag die kruis en mag die leë graf deur die werking van u Gees 'n radikale verandering in my lewe hê. En mag die vrug daarvan sigbaar wees. Dat mense nie net my woorde sal hoor nie, maar ook in my lewe sal sien. Jesus het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Amen.